Okay, so julle gaan dan vir my nodig hê vandag twee gewiggies. So dit is bietjie meer strength gefokus, so julle kan eintlik vir julle 'n ligter gewiggie en 'n swaarder gewiggie hê. So julle kan half so alternate tussen die gewiggies afhangend van die oefeningkie en hoe jy voel. En dan het julle ook net vir my nodig so 'n lang resistance band. Dit kan net so 'n gewone enetjie wees of as jy so 'n loopy ene het, hy sal ook perfek werk. So dit maak nie saak of jy 'n lang enetjie of 'n loop het nie. Dit maak glad nie saak nie. Goed. So voor ons begin met ons lekker strength workout, gaan ons net so 'n paar aktiveringsoefeningetjies doen. Dis net lekker rustig, is net om jou lyf bietjie warm te kry en al daai spiertjies net te aktiveer. So julle kan vir my, ons gaan op ons mat begin. Julle kan vir my julle gewiggies en jou resistance band net byderhand hou. So die eerste oefening wat ons gaan doen is baie eenvoudig. Jy gaan vir my net op jou rug lê. Jou hande gaan vir my reguit net bo jou wees. Voete lekker naby aan die boude en dan gaan ons net gewone glute bridges doen. So jy lig jou heupe vir my op, hou vir so 2 sekondes bo en dan net weer lekker stadig terug af. Goed, so net gewone glute bridges. Ons gaan begin in 3, 2, 1. Goed, julle kan vir my begin. So net gewone glute bridges, lekker stadig op, stadig af. Mooi fokus my lekker op my beweging. Squeeze lekker wanneer jy bo kom en weer lekker stadig terug af. Odette, jy kan net inval, ons het nou net begin. So net gewone glute bridges, so lekker op en stadig weer terug af. Ons gaan nog vir so 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Julle kan nou vir my een dumbbell vat. Ons gaan in ons glute bridge posisie gaan. Jy gaan vir my daar hou. So heupe bly vir my in die lug. Jy gaan vir my 'n gewiggie vat. Jy gaan hom vir my oorhandig van die een hand en dan oorhandig en dan bring jy hom weer na die ander kant toe. Goed, so julle kan vir my begin. So dis bly vir my met jou heupe lekker hoog op en jy bring basies net daai gewiggie van een kant na die ander kant toe. Arms lekker reguit wanneer jy hom afbring. Dis hy, baie mooi. Goed, ons gaan nog vir so 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Julle kan nou vir my julle resistance band gryp. Jy gaan hom vir my om een voet sit. Ons gaan in die glute bridge ingaan. Jy gaan vir my basies, dit gaan 'n single leg glute bridge wees. Jy hou hom vir my in die lug en dan die been wat die band om het, gaan jy vir my reguit afbring en reguit weer terug op. Goed, julle kan vir my begin. So in my glute bridge posisie, heupe lekker hoog. Jy gaan my been vir my net reguit afvat en jy bring hom weer reguit terug op. Baie mooi. Goed, so jy sal voel hy sal lekker in die heup flexors werk en dan natuurlik die ander been wat in die lug bly, gaan jy bietjie meer in die hamstrings voel. Maar jy sal ook voel wanneer jy jou been opbring, dan strek hy sommer so lekker bietjie die hamstrings ook. Sommer dit is 'n lekker 2-in-1 oefeningkie. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Julle kan dan vir my ruil, so presies dieselfde beweging, net nou aan die ander kant. Ons gaan begin in 3, 2, 1. Goed, julle kan vir my begin. So net lekker af en weer terug op. Ons hou daai heupe lekker hoog in die lug. Baie mooi. Goed, ons gaan nog vir so 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Goed, nou gaan julle vir my julle resistance band vat. Jy gaan hom so vir my in die helfte vou en dan gaan jy hom vir my net so aan beide kante vashou. Jy gaan hom vir my reguit voor jou vashou, bietjie uitmekaar uittrek terwyl lekker resistance op hom is. Bene 90 grade. Jy gaan vir my een been sak, bring hom terug op, ander kant sak en ons bring hom terug op. Julle kan vir my begin as julle reg is. So lekker resistance op daai band, hou hom reguit bo jou, een been af, terug op, ander been af en terug op. Sy baie mooi. Sy laaste 3, 2, 1 en ontspan. Goed, dan die laaste oefeningkie. Julle gaan bly vir my met daai resistance band wat so dubbel gevou is. Jy gaan jou voete vir my op die grond neersit. Jy gaan vir my opkom in 'n crunch. Jy gaan vir my beweeg na die regterkant toe. Jou regterhand gaan vir my af na die grond toe. Gaan weer vir my terug na jou gewone posisie. Op in die crunch, lê nou jou linkerkant toe, bring jou linkerhand af na die grond toe en weer terug op. Julle kan vir my begin, so in jou crunch, na die regterkant toe eers en dan bring jy jou regterhand af na die grond toe, terug op en jy alternate vir my net so die kante en jy hou nog steeds my lekker resistance op daai band. Baie mooi. Ons gaan nog vir die laaste 5, 4, 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Goed, ons gaan vir 'n ronde 2, so julle kan eers vir my weer jou resistance bands langs jou neersit en dan gaan ons weer net terug na gewone glute bridges toe, hande is vir my in die lug, ons lig lekker die heupe op en weer terug af. Julle kan vir my begin. So net lekker op, squeeze lekker die boude as jy bo kom, hou vir so 2 sekondes en weer lekker stadig terug af. Baie mooi. Ons gaan nog vir so 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Julle kan nou vir my een dumbbell vat. Ons gaan in my glute bridge ingaan, so jy hou vir my jou heupe bo en jy hande basies net daai dumbbell oor van kant tot kant. Julle kan vir my begin. So hy se heupe bly lekker in die lug en ons hande die dumbbell oor van kant tot kant. Baie mooi. Ons is oor halfpad. Laaste 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Goed, nou kan julle vir my julle resistance band vat. Ons gaan hom weer op die een voet sit. Jy gaan vir my in my single leg glute bridge ingaan, so heupe op, daai been gaan vir my reguit af en jy bring hom vir my weer reguit op. 3, 2, 1, julle kan vir my begin. So in daai glute bridge posisie, ons hou die heupe lekker bo, been reguit af en reguit op. Ons gaan nog vir so 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Goed, ons gaan dit nou herhaal net aan die ander kant, so presies dieselfde. Julle kan nou net vir my ruil. 5, 4, 3, 2, 1. Goed, julle kan vir my begin. So heupe lekker hoog in die lug. Daai been gaan vir my reguit af en reguit op. Baie mooi. Ons gaan nog vir so 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Goed, julle kan vir my nou weer julle resistance band vat. Jy kan hom vir my so dubbel vou, hou hom vir my so aan albei kante vas. Jy gaan vir my op jou rug lê, hande is reguit bo jou, bene is 90 grade, dan gaan jy daai been vir my reguit afbring, terug op, ander kant reguit af en terug op. Julle kan vir my begin, so hou vir my lekker resistance op daai band. Een been af, terug op, ander been af en terug op. Dat is eintlik baie goed. Nog 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. En dan ons laaste oefeningkie. Julle kan vir my julle voete op die grond neersit. Ons gaan opkom in my crunch. Beweeg na die regterkant toe. Bring jou regterhand af na die grond toe. Terug na die middel toe. En jy gaan vir my ander kant toe en weer terug. Julle kan maar vir my begin. So lekker op in my crunch, beweeg na die een kant, trek daai band af, bring jou hand af na die grond toe. Yes, baie mooi. Ons gaan nog vir so 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Goed, julle kan vir my net lekker asemhaal, drink 'n bietjie water as jy nodig het. Dan gaan ek net gou vir ons timer stel en dan gaan ons begin met ons strength circuit. Goed. Okay, so soos ek genoem het, dit is 'n lekker kombinasie tussen bietjie bolyf en bene. So as jy twee stelle gewiggies byderhand wil hê, een wat bietjie ligter is, een wat bietjie swaarder is, en dan kan jy half net so, afhangend van die oefening, kan jy besluit met watse gewiggie jy wil gaan. Goed, so ons het 10 oefeningetjies in totaal. Dit is 'n lekker mengsel bolyf en bene. En ons gaan elke oefeningkie doen vir 45 sekondes, rus vir 15 en ons gaan hom net 2 keer herhaal. Goed. So die eerste enetjie wat julle vir my gaan doen, jy gaan vir my jou twee gewiggies vat. Ek wil hê jy gaan dit vir my voor jou bors vashou. So jy kan een of twee gewiggies vat, net lekker voor die bors vashou. En dan gaan ons oorgaan in net gewone lunges. So jy gaan vir my terugtree en op, en aan die kant weer terugtree en op. Jy het die keuse om terug te tree in jou lunges of vorentoe te tree in jou lunges. Die keuse is joune. Goed. So dit is ons eerste oefeningkie en dan sal ek vir julle verduidelik soos wat ons aangaan. Goed. Ons gaan begin in 5, 4, 3, 2, 1. Goed, julle kan vir my begin. So gewiggies hou voor die bors vas en ons gaan net lekker oor in daai lunges. Baie mooi. Laaste 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Julle kan nou vir my twee gewiggies vat. Ons gaan van hierso af in 'n lekker deadlift ingaan. So gewiggies is voor die bene, stoot die heupe terug, gly die gewiggies af en ons kom dan weer terug op. Julle kan maar vir my begin. So lekker terugstoot in die heupe, gly die gewiggies af en ons kom weer terug op. Yes, baie mooi. So belangrik hierso om lekker die rug reguit te hou. There we go, dit lyk baie goed. Baie mooi, ons gaan nog so 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Julle kan nou vir my gewiggies vat, palms wys vorentoe. Ons gaan 'n halwe bicycle op. Jy roteer vir my uit en in en ons kom weer terug af. 3, 2, 1. Kom ons begin. So halwe bicycle, roteer uit en terug en ons sak weer terug af. Baie mooi. So jou hande is altyd in lyn met jou elmboog. Uit, in en weer terug. Baie mooi. Asai, dit lyk goed. 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Goed, dan die volgende enetjie. Julle gaan vir my heupe lekker terugstoot. Hou daai rug vir my lekker reguit. Bend over row saam met 'n tricep extension en ons bring hom weer terug vorentoe. 3, 2, 1. Goed, julle kan vir my begin. Bend over row, tricep extension en weer terug vorentoe. Baie mooi. Asai, dit lyk baie goed. Ons gaan nog vir so 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Julle kan my gewiggies vir my vat. Jy gaan dit vir my reguit bo jou kop hou en dan gaan ons net in 'n high knee walk in, so net van een kant na die ander kant toe. Goed. 3, 2, 1, let's go. Hande bly reguit bo, gewiggies hou jy vir my vas met hoë knie. Asai, hier is 'n baie goeie core oefening. There we go, dit lyk baie goed. Mooi julle. Sy, ons is oor halfpad. Nog 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Goed, dan die volgende enetjie. Julle gaan vir my gewiggies vat. Begin met jou palms vorentoe. Ons gaan 'n groot sirkel op, dan gaan jy vir my klein sirkeltjie af, terug op en dan weer groot sirkel terug af. Goed, julle kan vir my begin. So ons begin met groot sirkel op, dan gaan jy vir my klein sirkeltjie af, terug op en dan weer groot sirkel terug af. Sy, baie lekker skoueroefeningkie. En hy help ook lekker met hierdie vlekkies, so die spiere rondom die vlekkies, die rotator cuff. Sy, baie mooi. Goed, ons gaan nog vir so 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Julle kan nou gewiggies vir my op die skouers hou. Ons gaan oorgaan in 'n curtsy lunge, so skuins terug op, ander kant skuins terug en op. 3, 2, 1. Goed, julle kan vir my begin. En op, ander kant skuins terug en op. Baie mooi. Dit lyk baie goed. Ons gaan nog vir so 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Volgende enetjie is 'n high pull, so jy kan vir my jou twee gewiggies vat, jou palms wys vir my terug. Jy gaan vir my lekker optrek, so gewiggies net tot by die bors, elmboog lekker hoog en ons bring hom weer terug af. Julle kan vir my begin, so lekker op en weer terug af. Good. En terug af. Dat is eintlik baie goed. So net tot by die bors, elmboog lekker hoog en weer terug af. Dit lyk goed, ons is oor halfpad al. Good, laaste 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Goed, volgende, julle gaan vir my gewiggies vat. Ons gaan 'n lateral raise, so na die kant toe, bring dit af en dan vorentoe en weer terug af. Goed, 3, 2, 1. Julle kan vir my begin, so kant en af en vorentoe en af. Baie mooi. So jy bring elke keer net vir my jou hande tot in lyn met jou skouers, met die kant en die vorentoe, en jy kan vir my klein buig in die elmboog hou. As hy so kant en dan weer vorentoe. Dan is hy laaste 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Goed, en dan die laaste enetjie gaan ons thrusters doen. So gewiggies is my op die skouers, af in 'n squat en op in 'n shoulder press. 3, 2, 1. Goed, so af in 'n squat en op in 'n shoulder press. Baie mooi. So af in 'n squat en in jou shoulder press in. Baie mooi. Good. Dit lyk baie goed julle. Well done. Sy, ons is oor halfpad. 10 sekondes. 5, 4, 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Goed, so julle kan eers gou vir my 'n asempie skep, net bietjie water drink as julle moet. So daai was ronde 1 gewees. Ons gaan nog een ronde doen vandat ons of beginnende van daai 10 oefeningetjies. So net weer lekker. So jy weet al van wat om te verwag. So as jy jou gewiggies bietjie ligter of swaarder wil maak vir sekere oefeningetjies, is jy welkom om dan so te doen. Goed. Alright. So ons gaan weer begin met ons goblet lunges. So ek gaan die gewiggie vir my voor die bors vashou en dan gaan ons net terugtree in ons lunges. Goed, so julle kan so lank vir my reg staan. Ons gaan begin in 5, 4, 3, 2, 1. Julle kan vir my begin. So gewiggies bly voor die bors. Jy gaan vir my in daai lunge ingaan. Onthou, jy is welkom om vorentoe of terug te tree met jou lunge. Baie, baie mooi, dit lyk goed. Baie mooi, nog 10 sekondes. 5, 4, 3, 2, 1 en ontspan. Beautiful. Julle kan vir my nou die gewiggies voor vashou. Ons gaan vir ons deadlifts gaan. So stoot die heupe lekker terug, gly af en ons kom weer terug op. Julle kan vir my begin. So lekker af en ons kom weer terug op. Baie mooi. Asai, dit lyk baie goed. Ons is oor halfpad. Nog 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Goed, dan die volgende enetjie gaan julle vir my oorgaan halwe bicep curl. Ons roteer uit en in en ons sak weer terug af. 3, 2, 1. Kyk, kom ons begin. So halwe bicep curl, roteer uit en in en weer terug af. Baie mooi. Ons is oor halfpad al. Sekondes. 5, 4, 3, 2, 1 en ontspan. Beautiful. Dan gaan die volgende oefeningkie. Julle kan vir my oorgaan. Heupe lekker terug, hou die rug lekker reguit. Bent over row, tricep extension en ons bring hom weer terug vorentoe. 3, 2, 1. Julle kan vir my begin. Ek bent over row, in my tricep extension en weer terug vorentoe. Saai, dit lyk baie goed. Saai, ons is oor halfpad. Nog 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Volgende enetjie, gewiggies is reguit bo die kop en dan gaan ons oor vir ons high knee walk. Goed. 3, 2, 1. Julle kan vir my begin. So ek so hande is lekker reguit, maak seker die elmboog is ook heeltemal reguit bo. As hy, baie mooi, so lekker sterk posisie. Good. Hou daai core ook vir my lekker engaged. So jy moet altyd vir my lekker regop staan, so seker maak dat dit nie gebeur nie, maar dat jy lekker in daai reguit posisie vir my bly. So dis hoekom die core baie belangrik is hierso. Good. Ons gaan nog so 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Beautiful. Die volgende enetjie, julle gaan vir my 'n ligter gewiggie vat. So ons gaan weer begin, palms wys vorentoe, lekker groot sirkel op, dan 'n klein sirkeltjie terug op en dan weer groot sirkel terug af. Julle kan vir my begin, so lekker groot sirkel op, dan maak ons klein sirkeltjie terug op en weer groot sirkel terug af. Baie mooi. Ons is oor halfpad. Laaste 10 sekondes. 5, 4, 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Twee gewiggies op die skouers en dan gaan ons oor vir curtsy lunges, so diagonaal terug en op, ander kant af en weer terug op. 3, 2, 1, julle kan begin. So skuins terug en op en ander kant en op. Baie mooi. Dit lyk baie goed. Ons is oor halfpad. So, ons gaan nog vir so 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Beautiful. Volgende een, julle gaan vir my gewiggies vat, palms wys my terug. Ons gaan nou high pull doen, so gaan trek die gewiggies net op by die bors, elmboog lekker hoog en weer terug af. 3, 2, 1, ons kan begin. So lekker high pull en weer terug af. Baie mooi. En terug af. Good. Daar's hy. Daai lyk perfect. Elmboog lekker hoog. Daar's hy. So, ons is oor halfpad. Good, ons gaan vir die laaste 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Tweede laaste oefeningkie, julle gaan die gewiggies vir my vat. Ons gaan in 'n lateral raise in, so na die kant toe en af en dan weer vorentoe en af. 3, 2, 1, julle kan vir my begin. So ons gaan kant en af en vorentoe en af. Baie mooi. So maak altyd vir my seker dat jy vir my, wanneer jou gewiggies opbring, dat jou hande altyd in lyn is met jou skouers en 'n klein buig in die elmboog kant toe en vorentoe. Baie mooi. Ons gaan nog vir so 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. En dan ons laaste oefeningkie is thrusters. So gewiggies is op die skouers. Gaan vir my af in 'n squat en op in 'n shoulder press. Ons gaan begin in 3, 2, 1. Goed, julle kan vir my begin. Af in 'n squat en op in 'n shoulder press. Daar's hy, dit lyk baie goed. Good, ons is halfpad. Baie mooi. Laaste 10 sekondes. 5, 4, 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Mooi julle, en dit is die workout vir vandag.